Kinders van die Wêreld, Boek 2, die verhale van Finland. Die Swape. Iewers is daar 'n dorpie met die naam Swapedorp, en dis daar waar die Swape woon. Hulle is baie bang om 'n fout te maak, daarom dink hulle eers goed voor hulle iets doen. Hulle glo vast dat 'n haastige hond sy mond verbrand. Die stories wat nou kom is van hulle. Die Swape bou 'n huis. Die Swape het vir hulle 'n huis gebou en so ywerig gewerk dat hulle die vensters skoon vergeet het. Toe die huis klaar is, merk hulle dat dit binne maar donker is en hulle wonder toe hoe hulle lig in die huis kon kry. Naderhand kry hulle 'n goeie plan. Hulle sal die lig in 'n sak stop en dit in die huis indra. Hulle hou toe 'n sak wyd oop in die son, bind die bek styf toe en dra die sak die huis in. Daar maak hulle dit oop, maar is erg verbaas toe die huis nog net so donker is. Hulle voel baie sleg oor die onverwagte teleurstelling. Net toe kom Mattie daar langs en hulle vertel hom van hul moeilikheid. As julle my 100 mark gee, sê Mattie, sal ek vir julle in die huis lig maak. Die Swape is bly om die lig so goedkoop te kry en betaal die 100 mark. Mattie kap toe 'n gat in die muur. Dadelik kom die lig by die gat in. Die Swape is so in hul skik met die nuwe ontdekking dat hulle besluit om een hele muur uit te kap. Toe het hulle genoeg lig, maar ongelukkig val die hele huis toe in mekaar. Die Swape gaan jag. Een winter het die Swape gaan beere jag. Naby die beer se lêplek gaan hulle eers sit om te eet. Daarna maak hulle planne. Hulle besluit dat Pekka in die lêplek moet inkruip en die beer uitbring. Om hom te help, bind hulle 'n tou aan sy been vas. Toe sê hulle Pekka moet net skop as hy in die moeilikheid raak, dan sal die ander hom uittrek. Pekka kruip in die gat in, maar hy is skaars binne of die beer byt sy kop af. Pekka se bene ruk nog effens en toe is hy dood. Maar buite sê sy maats, Pekka het geskop, dis seker nie baie lekker daar binne nie. Hulle trek toe vir Pekka uit en sien dat sy kop weg is. Ja, gedoorie waar, sy kop is weg. Die Swape wonder wat dit beteken. Maar het Pekka 'n kop gehad toe hy ingekruip het? Wil een weet. Moenie laf wees nie, sê 'n ander. Ek weet mos, toe hy vanoggend sy erte geëet het, het ek nog gesien hoe sy baard op en af gaan. Die Swape kook pap. Een keer het die Swape besluit om saam kos te kook. Hulle het lank gestry oor wat hulle sou gaar maak. Later sê almal dat pap die lekkerste sal smaak. Maar hulle word toe baie honger en hulle pot is nie groot genoeg om vir almal te kook nie. Hulle besluit toe om tot die winter te wag, sodat hulle in 'n groot gat in die ys kan kook. Dit het maar swaar gegaan om met hul honger tot die winter te wag. Maar soos deeglike mense het die Swape geduldig gewag. Toe word dit winter en die meer verys. Een van hulle maak 'n gat in die ys en 'n ander dra die sak meel na die gat. Skud die meel daarin uit en begin dit te roer. Toe hulle dink dat die pap omtrent gaar moet wees, gaan die kok na die gat om aan die pap te proe. Maar hy kom nie terug nie. Die ander wag 'n rukkie. Maar toe hy nog nie terugkom nie, dink hulle die kok het al die pap alleen opgeëet. Nog een gaan toe onder die ys in om saam te gaan eet. Die tweede een kom ook nie terug nie. Sien julle, sê die ander toe. Nou sit die twee lekker saam en eet.
een na die ander kruip hulle toe in die gat in, maar geen een van hulle het ooit teruggekom nie.